Kathleen, ek sê jou naam reg. Moet seker maak. Hier is my vrou. Sy het vir jou woord. Okay, so ek het net bietjie saam hier gesit met al hierdie en wat ek beleef het is soos diamante en rubies en die vers wat by my opgekom het is Spreuke 3 vers 15. Dit het meer waarde as edelstene. Wat jy ook al as kosbaar beskou, niks kan daarmee vergelyk word nie. En ek het net ervaar soos die Heilige Gees sê jy is waardevol en jy is kosbaar. Kathleen, ek het ook ervaar, ek sien hierdie absolute liefde in jou. Daai liefde wat alles kan oorwin. Wanneer dinge moeilik gaan, wanneer dinge sleg gaan, het jy daai liefde wat mense kan na mekaar toe trek. Baie kere kies mense om in slegte tye uit mekaar uit te hardloop. En ek ervaar dat die Here vir jou vanaand sê, hy wil daai liefde in jou hart gebruik om mense na mekaar toe te trek en nie mense uit mekaar uit te trek nie. So Kathleen, ons gaan jou nou doop in die naam van die Vader, die Seun en die Heilige Gees. Ons gee vir hulle so 'n botteltjie water. Dis massive heilige water, so jy kan dit gebruik om mense te gooi daarmee. Nee, grap. Hierdie is net normale water, dis vir 'n memory om te onthou vir die dag wat jy hier besluit het, hoor. Daar's hy. Hierdie is Hilda en sy het ook die voorreg dat haar pa vanaand haar kan doop hier so saam met ons. So, my vrou gaan gou vir jou woord gee, hoor. Okay, so ek het met hierdie het ek soos 'n boek gesien en twee bladsye en die een bladsy het soos 'n gebrande trein en treinspoor op gehad, asook die veld was gebrand. En het so 'n bietjie verlore gelyk en toe die volgende bladsy is 'n trein met 'n treinspoor wat herbou is. Die gras het gegroei terug en dit lyk baie baie mooi. En ek beleef net die woorde, die verlede is in die verlede, ons begin nuut. Hilda, ek het ook vir jou ervaar, ek dink jy onderskat baie keer die leierskap wat God in jou geplaas het. Ek dink God wil jou op baie hoë plekke gebruik in leierskap eendag. Maar jy moet intap op dit. Hy het vir jou die vermoë gegee om dit te kan doen. Jy moet daai stap vat en sê, hier gaan ek. Want God sê vanaand vir jou, my dogter, you've got what it takes. Maar nou moet jy dit doen vir my. Papa, wil jy iets sê? Daar's hy. Hilda, vanmiddag toe ons al by die praatjie was, by die doopgesprek, toe sien ek net, wanneer jy uit hierdie dooppad uitstap, sien ek 'n prinses in wit geklee, met 'n kroon op jou kop. Ek het die betekenis vir jou in 'n briefie. So Hilda, ons gaan jou nou doop in die naam van die Vader, die Seun en die Heilige Gees. Sarika, jy is braaf om met daai hempie so in die doopbad te staan. Ek sê net. So toe wat ek beleef het is ek sien berge en soos 'n klein plantjie en dit herinner my aan die mosterdsaadjie, soos om so geloof te hê soos 'n mosterdsaadjie kan berge verskuif en terwyl ek die plant sien, sien ek hoe die berge begin bewe en wegskuif en ek het net sterk ervaar soos jou geloof is so sterk soos 'n mosterdsaadjie dat jy kan berge verskuif. En dan die laaste deeltjie wat ek net by ervaar het is hou aan glo en verhouding bou met Vader, want hoe nader jy aan hom beweeg, hoe meer berge kan jy verskuif. Ek sien in jou klein botteltjie groot gif, maar dit moet goeie gif wees, nie gif wat doodmaak nie. Maar God sê vanaand vir jou, daai gif, daai klein botteltjie, laat hom oopgaan. Laat dit versprei, want is liefde en is passie wat God deur jou lewe wil laat skyn na ander mense toe en so gaan jy 'n verskil maak in God se koninkryk deur die liefde en die passie wat jy vir God het. So ons gaan jou nou doop in die naam van die Vader, die Seun en die Heilige Gees. Livan, wanneer ek na jou kyk, sien ek hoe God sê dat jy is soos Dawid, maar jy's Dawid wat nog nie die reus verslaan het nie. Jy's Dawid wat besig is om skape op te pas en jy is besig om voor te berei vir daai oomblik wanneer jy Goliat moet verslaan. Ek ervaar hoe God vanaand vir jou sê, hou aan waarmee jy besig is. Pas die skape op vir nou. Ek is besig om jou voor te berei vir groter dinge vir my koninkryk. So God sê vanaand vir jou, Livan, byt vas. Daar gaan 'n tyd kom wat jy voor Goliat gaan staan. En die mooiste is, jy gaan hom nie vrees nie. Want God het jou gebruik om jou voor te berei vir daai oomblik. En wat daai Goliat is, weet ek nie. Maar wat ek weet is, daar gaan 'n tyd in jou lewe kom wat God jou gaan gebruik vir groot dinge. So hou vas aan dit. Ek wil net aansluit. Ek het ook eers Dawid en Goliat, toe sê ek, nee Here, ek soek iets anders. Maar ek het jou gesien in 'n soldateuniform, so dis presies dieselfde eintlik. En hoe jy op die punt van 'n hoë berg staan is soos Lion King se, ek weet nie wat daai op so 'n dingetjie. En ek ervaar hoe jy jou hande uitsteek na die wolke toe en in daai oomblik wat jy dit doen, het ek gesien hoe die wolke oopgaan, hoe Vader sy hand uitsteek na jou toe. En wat ek net gevoel het of ervaar het, is bly getrou, hou vas aan jou geloof, want God is by jou. Jy gaan ander na hom toe lei. So Livan, ons gaan jou nou doop in die naam van die Vader, die Seun en die Heilige Gees. Janika, Danika, great, Danika, Marcel gaan vir jou woord gee en dan my vrou. Ek het net regtig ervaar dat die Here wys my hierdie son. Hierdie son wat regtig net lig gee en warmte gee. En dis net die Here wat sê, hy gaan sy lig deur jou skyn vir ander mense. Mense wat dalk uit winterseisoene uitkom, uit donker seisoene. God gaan deur jou sy lig skyn vir hulle. Jy gaan vir die mense wys hoe God se lig lyk. En hou aan om God se lig te skyn, want hy gaan jou gebruik om mense te help om God se lig en sy liefde te sien. Myne gaan in elk geval by haar aansluit. So ek het hierdie soos baie lang supertube ervaar en ook geel wat nou perfek pas by dit. En ek ervaar soos die klim tot bo, maar dit is soos 'n hoë supertube, soos baie hoog. Soos ek sal nie daarop klim nie, want ek het hoogtevrees. Maar ek beleef hoe jy op het klim en soos die pad soontoe voel lank en is soos ja, ek klim en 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 ek kom net nie bo uit nie. Maar dan ervaar ek die oomblik as jy daar bo is, soos daai verligting van I made it. En dat jy in die tube klim en jy gly deur daai supertube en jy geniet net die, soos ek weet nie, het vreugde en ek ervaar net daai vreugde in daai tonnel van daai supertube. En dan die woorde wat ek ook net sterk ervaar het, is volg jou roeping, soos dit waarvoor God jou geroep het. Soos moenie opgee omdat dit voel die trappe raak te veel nie, want die slide kom aan die einde waar die lekker deel is. So Danika, ons gaan jou nou doop in die naam van die Vader, die Seun en die Heilige Gees.